oor dinge wat ons nie is nie. En ons vat dit en ons maak dit die waarheid en ons begin te lewe daarvolgens. Volgens aan wie hulle dink wie ons is en wie ons behoort te wees. Maar vanmôre kom trek ons daardie plakkers van ons af. Ons haal daardie labels af. En ons bely vanoggend. I am who you say I am. Ek is wie u woord sê wie ek is. Want u het ons vrygekoop deur u bloed. Deur u is ons gered. Deur u is ons nie meer slawe, vasgeketting of vrees nie. Maar deur u is ons vry. En ons eer u daarvoor. Vader, vanoggend is die eerste oggend van ons dankoffer maand. Wat ons 'n hele maand se dienste aan u gaan toewy om vir u dankie te sê. Vir hierdie jaar waardeur u ons gebring het. Dankie vir u voorsiening, dankie vir u beskerming en dankie vir u liefde. En ons bid dat u vanmôre hier sal wees en dat ons u teenwoordigheid sal ervaar en dat hierdie danksegging, hierdie maand vir u soete gee vir u sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, julle kan maar sit. Ons tema vanoggend is hoe ons die tekens van die tye kan oorleef. Jesus het kort voor sy kruisiging het hy met sy disippels gepraat en ons lees uit Matteus 24 vandag. Matteus 24 vanaf vers 3 oor die gesprek wat hy met sy disippels gehad het. Matteus 24 vanaf vers 3 vir die van julle wat julle Bybels het en dit wil volg. En toe hy op die olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van u koms en van die volëinding van die wêreld? Jesus antwoord toe en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Julle sal ook hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander. En daar sal hongersnoode wees en pessiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is nie die begin van die smarte. Dan sal hulle aan julle aan die verdrukking oorgee en julle doodmaak. En julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Uit Jesus se woorde is dit baie duidelik dat dit moeilik gaan wees om die tekens van die tye te oorleef. Ek wil vandag begin deur 'n scenario te skets, sodat ons kan verstaan hoe werklik hierdie tyd is en dat ons moet daaroor nadink. Wat gaan ons doen wanneer ons in so 'n tyd beland? Nou die voor die hand liggende vraag is natuurlik, is ons weer vanmôre 'n doelprofeet? Lewe ons nou in daardie tye? Ek sê nee. Maar Jesus het dit belangrik geag om met sy disippels daaroor te gesels en ons moet ook so eendag in 'n tyd daaroor nadink. En ons moet onthou die woorde wat Jesus gesê het. Nou, ons kan nie met sekerheid sê vandag of ons in die tye leef waarvan Jesus gepraat het. Maar as ons 'n paar versies verder aanlees in vers 32 en 33, het Jesus vir ons 'n aanduiding gegee van iets wat ons kan gebruik as 'n riglyn en waaraan ons kan meet of die tekens van die tye naby gekom het. En ek dink ons sal goed doen as ons net daardie versie lees en dan 'n bietjie meet om te kyk waar ons staan. En dit is in vers 32, Matteus 24 vers 32. En leer van die vrye boom hierdie gelykenis. Wanneer sy tak al sag is en sy blare uitpot, dan weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is voor die deur. So sê ons dat dit die eindtye is? Nee. Maar as ons kyk na dit wat Jesus voorspel het, en die maatstaf wat hy gesê het wat ons mag gebruik, en ons vat daardie maatstaf en ons pas dit toe,
dan is hierdie laaste woorde van Jesus definitief waar. So weet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is voor die deur. En ek glo dat dit naby is voor die deur. En dit is daarom ook tyd dat ons bietjie sal stil word en sal nadink hieroor. Ek wil net so vinnig hierdie scenario skets in vers 7 sê Jesus nasies en koninkryke sal teen mekaar opstaan. Nou die eerste en tweede wêreldoorlog byvoorbeeld, is dit die eerste keer in mense geskiedenis dat die lande van die wêreld binne 50 jaar 2 keer teen mekaar oorlog gemaak het. Dit het nog nooit van tevore gebeur nie. Maar nou so onlangs as 60, 70 jaar gelede, wat in die geskiedenis van die wêreld 'n baie kort rukkie is, 2 keer binne 50 jaar het al die lande van die wêreld teen mekaar oorlog gemaak. Ek weet nog julle daarvan weet nie, maar die derde wêreldoorlog is al 'n paar keer net afgebeur. Daar is die 'n verhaal, daar's 'n boek oor geskrywe ook en ek dink daar's 'n fliek oor gemaak. Die antwoord het Oktober. Ek het heel lang gesien. Dit is gebaseer op 'n ware verhaal. En daar was amper 'n missiel afgestuur waar die begin van die derde wêreldoorlog sou gewees het. En dit is gevolg van die optrede van een man en deur die genade van Christus wat dit gekeer is. En so is daar 'n paar ander gebeurtenisse wat plaasgevind het, wat later na vore gekom het, maar wat gekeer het dat die derde wêreldoorlog al moes begin het. En dit is slegs deur God se genade weggehou, want die tyd is nog nie daar nie. Maar die verwagting is dat daar definitief globale konflik weer 'n keer gaan uitbreek in die nabye toekoms. Mense probeer waar vir wêreldvrede, maar reg oor die wêreld is daar maar woelinge aan die gang. En dinge woel sleg, veral in die ooste. En die mense het 'n verwagting dat koninkryke en nasies weer teen mekaar gaan opstaan. Ek het baie om daaroor te sê, maar ek wil nie vanmôre daaroor gesels nie, dit is die platform nie. Dan sê hy 'n bietjie verder in dieselfde vers, in vers 7, praat Jesus van hongersnood en van pestsiektes. Nou in 1981, toe die Nobelpryswinner Amartya Sen sy Poverty and Famines gepubliseer. En dit het die algemene persepsie wat mense gehad het oor hongersnood uitgedaag. Nou, Amartya het deur 'n deeglike ontleding van hongersnood in Bangladesh, Indië en die lande van die Sahara vanaf die 1940s, het hy bevind dat hongersnood steeds te midde van voldoende voedselvoorsiening voorgekom het, selfs in lande wat kos uitgevoer het. So wat sê ek vir julle? Lande wat so baie kos het dat hulle oorskot het en dat hulle die kos uitvoer na ander lande. Selfs in daardie lande was daar hongersnood geweest. En was daar mense wat nie kos gehad het nie. En die gevolgtrekking van sy verslag was geweest nood, nie 'n proses nie, maar 'n magskrisis. In 'n ander verslag is 'n bevinding gemaak dat op ons planeet word daar so baie kalorieë geproduseer dat daar genoeg kos is vir elke mens wat op die aarde lewe op hierdie oomblik om oorgewig te wees. En ook die gevolgtrekking van daardie verslag is dat voedseltekort nie die gevolg is van het gebrek aan voedsel nie. Inteendeel, daar is 'n ooraanbod van voedsel. Maar hongersnood is die gevolg van die misbruik van mag wat mense in 'n land het. Nou wat loop saam met hongersnood? Is die volgende woord wat Jesus sê, waar daar sal wees, en dit is pestsiektes. Want wanneer daar hongersnood kom, dan word dit gewoonlik voorafgegaan met die ineenstorting van die munisipale dienste, soos riolering, versorging van vars water. En wanneer dit gebeur, en die vars drinkwater word besoedel, dan is dit nie lankie, dan breek cholera uit. En disenterie breek uit. Mense word siek, en allerlei ander pestsiektes volg daarna. Die een volg op die ander. Aardbewings. Ja, ek het al baie dokumentêre gesien en films
van mense wat sê dat Jesus gesê het dat aardbewings baie gaan toeneem. Maar ek glo nie dis wat Jesus gesê het nie. Ek sal nou kwalifiseer hoekom ek dit sê. Jesus het net gesê daar sal baie aardbewings wees. Nou ek het 'n bietjie gaan kyk na statistieke en volgens die bron wat ek het, vind daar jaarliks ongeveer 500,000 waarneembare aardbewings plaas oor die hele wêreld. 500,000 aardbewings elke jaar. En dit is al die laaste 2000 jaar so. Dis nie dat dit nou miskien meer geword het nie. Van hierdie aardbewings kan so ongeveer 100,000 gevoel word. Dis nogal baie, mense kan dit nie dink nie. En maar net ongeveer 100 van hulle is so sterk dat dit skade aanraak. Dat dit geboue mekaar laat stort en sulke tipe van skade aanraak. Nou wel die aantal baie erge aardbewings, dis aardbewings wat 7 plus op die Richterskaal is, in die laaste 15 jaar effens toegeneem het. Glo ek nie dat die aardbewings soveel meer geword het as wat dit in die verlede was nie. Maar die impak van die aardbewings het meer geword as gevolg van die geweldige toename in die wêreldse bevolking wat plaasgevind het. Met ander woorde, mense bewoon nou plekke waar daar baie aardbewings voorkom wat voorheen nie noodwendig dat bevolk was nie. Ek dink byvoorbeeld in Kalifornië in Amerika. Kalifornië is een van die groot warm plekke of hotspots waar aardbewings baie plaasvind. Maar Kalifornië was nie altyd dichtbevolk gewees. Dit is maar die laaste 100 jaar of so dat die bevolking daar baie toegeneem het. En ek glo dit is wat Jesus van gepraat het. En die impak van die aardbewings gaan meer word van die mense, gaan soveel meer word. Dan praat hy in vers 9 en vers 10 van die verdrukking van die Christene. Mense in die verlede was daar baie verdrukking van Christene geweest. Van die van julle wat Fox's Book of Martyrs gelees het. Dit is nogal 'n skerry boek om te lees. Hy het gaan neerskrywe al die mense, of baie verhale van mense wat uitstaan, wat gemartel is vir hulle geloof, oor die laaste 1000 of 2000 jaar. En dit is regtig party van daardie mense is op die wreedste maniere uitmekaar uitgehaal. Paulus maak ook melding van vrede maniere waarop mense mishandel is. Die Rooms-Katholieke en die Protestantse onenigheid wat plaasgevind het en na die suiwering geweldige vervolging van Christene plaasgevind. Maar dit was gewees op 'n baie gelokaliseerde skaal basis, want daar was nog nie 'n world community soos nou nie. Die internet, die televisie, die radio, alles het gemaak, vliegtuie, bote, motors, alles het gemaak dat die wêreld skielik klein geword. Hulle praat van 'n global village. En waar dinge baie gelokaliseerd was vroeër jare, in die laaste 50 na 70 jaar, het dit wat ver was skielik naby geword. En dieselfde het begin gebeur met die verdrukking en die vervolging van Christene. Die verdrukking en die vervolging van Christene het nou so toegeneem dat daar 'n woord voor dit is. Mense praat van Christofobie, wat beteken 'n vrees vir Christus. En die Christofobie het veroorsaak dat mense wêreldwyd begin vervolg te word omdat hulle in Christus glo. Daar vind 'n vervolging van ander godsdienste ook plaas, maar nergens is daar 'n vervolging wat so erg is van mense wat in Christus glo nie. En die rede is nie omdat die mense jou haat nie. Die rede is nie omdat jy graag mense wil bid voordat hulle gesond word of dat hulle goed gaan en nou haar die mense leer nie. Die rede is omdat Christus in jou bly. En dit wat in die mense van die wêreld is, haat dit wat in jou is en wil dit vernietig. En dit is hoekom die verdrukking van die Christene so baie toegeneem het. En Jesus het dit voorspel. Daar is ook verhale en getuienisse van Christene in lande waar Christendom al reeds onwettig is. Wat wys dat presies dit wat Jesus voorspel het waar geword het. Verraaiers sypel in klein groepies. Want wanneer die kerk vervolg word, dan gaan hulle mos ondergronds, dit is nou bekend. Maar baie van daardie mense word geteken en word genader. Ek weet, en pastoor Harold Popov en van die ander mense van Rusland, wat geskryf het oor die vervolging daar, ek dink aan Sergei, het hulle vertel hoe dat die KGB van die mense geteken het, wat hulle geïdentifiseer het, wat deel is van die huis. En dat hulle begin afpers en begin intimideer,
sodat hulle moet begin verslae skryf oor wie almal woon die huiskant by, wat sê hulle, wat doen hulle, en dan word daardie mense geteken en dan word hulle uitgehaal. Wat ook gebeur is baie keer mense verloor moed. Hulle glo en vertrou en glo en hulle bid. En na 'n paar jaar van vertrou en glo en bid, dan voel dit vir hulle asof dit nie beter gaan nie. En hulle begin moed te verloor en hulle glo op in geloof. En dan begin hulle dit wat hulle voorheen aangehang het om dit te haat. En dit is waarvan mense sien praat. En dan begin hulle dan draai hulle om en hulle begin tot mekaar te verraai en mekaar uit te verkoop. En dan in vers 12 en 13 praat Jesus van die liefde van die meeste mense sal verkoel onder die ongeregtigheid so baie toeneem. En dit is wat nou gebeur. Ek weet nie wie van julle bewus is daarvan nie, maar in die laaste paar jaar word daar elke jaar of so word daar groot feeste gehou op sekere plekke in die wêreld, veral rockfeeste. En die doel van dit is om nog weer demone vry te stel uit die onderwêreld uit om na ons wêreld te hoor te kom, sodat die ongeregtigheid kan toeneem. En julle kan maar kyk, vanaf dit so 'n paar jaar gelede begin het, hoe dat die ongeregtigheid begin toeneem het. Ons hoor nou van dinge waarvan jy nooit van tevore gehoor het nie, selfs in Suid-Afrika. Gruwelike moorde van kinders wat sommer hulle ouers en sissies aan boeties van moord en doodkap en die verkrachting wat onlangs gebeur het. Ek sê nie dis 'n gevolg van dit nie, maar ons hoor van dinge wat ons voorheen nie gehoor het nie. Die ongeregtigheid het baie toegeneem. Politici begin skielik asof hulle nie meer broek het om te dra nie, dis of hulle 'n paar broeke geraak het. Niemand staan op nie vir wat reg en wat mooi van goed is nie. En mense begin om dit wat sleg en verkeerd is reg te noem en goed te noem. En as jy opstaan teen dit, dan word jy uitgekry en een of ander plakker word op jou geplak en jy word uit die samelewing uitgestoot. En dit is waarvan Jesus gepraat het. En dan begin mense se liefde verkoel. Hulle sê Jesus gaan op die wolke kom, hy gaan ons kom haal voor die groot verdrukking kom. En dan ervaar hulle die groot verdrukking soos wat in Rusland of in China ervaar word. En dan wag dat Jesus op die wolke moet kom om hulle te red. En dan kom Jesus nie op die wolke om hulle te red nie. En dan koel hulle liefde af, hulle liefde verkoel. En hulle begin eenvoudig om op te hou glo. En Jesus sluit af en hy sê, die wat volhard tot die einde toe, dit is hulle wat gered sal word. En ek glo Jesus se woorde, sy bemoediging is, dat daar tye voor lê, waarin dit moeilik kan gaan, waarin jou geloof uitgedaag sal word. Maar hy sê vir jou, dit is hy wat volhard tot die einde toe, wat gered sal word. Nou die kwessie waaroor ons moet nadink in die lig hiervan is, hoe oorleef ons as Christene dan so 'n tydvak? Nou ons praat nie hier van fisiese oorlewing nie. Ons kan nou met mekaar vandag gesels, ons kan sê, ons kan 'n ondergrondse mark begin en want jy kan ons nie meer koop en verkoop as jy nie die merk dra nie. So ons kan vir mekaar sê, ons kan 'n ondergrondse mark begin en ons kan begin groente uitruil vir vleis of ek kan my laptop se RAM uitruil vir jou laptop se harddrive. Ons kan vir 'n tyd lank so handel dryf, want dit is nie waaroor ons vandag praat nie. Ons praat vandag oor geestelike oorlewing. Hoe oorleef my geloof in die aangesig van soveel verdrukking en negativiteit? Nou ek glo dat ons iets kan leer uit die verhaal van Noag, wat ons kan help om te kan oorleef. Noag was mos in 'n ark gewees en onthou jy die regtigheid het baie toegeneem. So baie toegeneem dat God vir Noag gewaarsku het in 'n droom en 'n visioen en vir hom gesê, ek gaan die wêreld vernietig, jy moet vir jou 'n ark bou. En die ongeregtigheid het vandag net so baie toegeneem. Inteendeel, Jesus sê dit gaan word soos wat dit was in die dae van Noag. So ek glo dat ons baie kan leer uit die verhaal van Noag uit. En vandag wil ek 'n oombliekie staan by Noag se ark. En ons gaan so 'n bietjie kyk na Noag se ark. Die Hebreëse woord vir ark is teva, T-V-A. T-V-A. Dit het ons nie meer klank as dat ons die vokale in Hebreëus nie. Later jare het dit meer gebruik sodat mense Hebreëus makliker kan lees, maar die grondwoord, die wortelwoord is teva, is T-V-A.
Nou, hierdie woord word net in 2 plekke gebruik in die Ou Testament. In die eerste plek is met Noag se ark in Genesis 6, vers 13 en 14. En in vers 13 van Genesis 6, daar praat God met Noag en hy sê vir hom, ek het besluit om 'n einde te maak aan alle mense, wanneer hulle toedoen is die aarde vol geweld. En ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. En dan sê hy, maak vir jou in vers 14, maak vir jou 'n tebaa, maak vir jou 'n ark van goofhout. Jy moet die vertrekke in die ark maak, en binne en buite met pikdig maak. Maak vir jou 'n ark. Die tweede plek waarvan ons lees is in Eksodus 2. En dit is die verhaal van die baba Moses. Ook 'n baie bekende verhaal, en hy is ook in 'n ark geplaas. Nou ek is bewus daarvan dat sommige vertalings praat van 'n maatjie of 'n maatjie, waar Moses se suster hom in geplaas het. Maar die Hebreëse woord hierso wat gebruik word is ook tebaa. Dis dieselfde woord wat gebruik word vir die ark wat Noag gebou het. So Miriam het 'n ark gebou waarin Moses geleef het. En jy kan sien dat die ark was ook met pikdig gemaak, net soos Noag se ark met pikdig gemaak was. En in Eksodus 2 vers 2 en 3 sal ek gou vir julle dit lees. As jy vinnig van daai en blaai, Eksodus 2 vers 2 tot 3. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. En toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie, en daarom het sy vir hom 'n visiemantel of 'n ark of 'n tebaa gekry en dit met klei en pikdig gemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die nou gesit. Nou, ek wil hê dat ons daarop moet let dat in beide gevalle die tebaa of die ark wat gemaak is 'n goddelike ontflattingsmiddel was, wat God vir sy uitverkorenes voorberei. Klink dit bekende woorde? Dit klink soos Nuwe Testamentiese taal. Hierdie ark of tebaa was 'n ontvlattingsmiddel wat God voorberei het vir sy uitverkorenes. En hier is die interessante ding. Die Hebreëse woord vir 'n boot is nie 'n tebaa nie. Dit is 'n totale ander woord. Die Hebreërs het 'n woord vir 'n boot. En dit is nie 'n tebaa nie, dit is nie 'n ark nie. Ja, wat is 'n ark dan? Die woord ark kom van die Latynse woord arca, wat beteken 'n kus of 'n boks om dinge in veilig te hou. So Noag en sy gesin en die diere was in 'n boks geplaas om hulle veilig te kan hou. En dieselfde met Moses. 'n Ark is dus nie 'n boot nie. Dit is 'n houer wat dinge beskerm. Ten spyte van die feit dat mense sê ark, dan dink die meeste mense aan 'n boot. Is 'n ark nie 'n boot nie. 'n Ark is 'n houer wat dinge of mense veilig hou of beskerm. In Genesis moes die mense deur 'n vloed van water vernietig word. Maar God het van Noag en sy gesin beskerm deur hulle in 'n ark te plaas, in 'n tebaa te plaas. 'n Houer wat hulle veilig hou en beskerm. Met Moses het dieselfde gebeur. Hy was geplaas in 'n houer wat hom veilig hou en beskerm het teen die soldate wat hom wou vermoor het. Nou is die vraag, hoe kan ons dit van toepassing maak op ons as Christene? Wat kan ons hieruit leer? En ek wil graag hê ons moet blaai na Hebreërs 11 vers 7 toe. Ja, die verhaal van Noag is ook in die Nuwe Testament. Ek weet julle het dit nie gelees. Hebreërs 11 vers 7. Deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark reggemaak tot redding van sy huisgesin. Waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het aangaande wat nog nie gesien was nie. Ons het ook 'n goddelike waarskuwing ontvang. Ons het dit nou gelees in Matteus. Die Here het gesê, hieraan gaan ons weet, dis die einde van die tye. Net soos Noag het ons ook 'n goddelike waarskuwing ontvang. En net soos Noag het ons ook opdrag ontvang om die wêreld te waarsku. Daar's baie ooreenkomste. Die Here het gesê, gaan versprei die goeie nuus van die evangelie tot in die uithoeke van die aarde en waarsku die mense. Net soos wat Noag dit gedoen het. So daar's baie ooreenkomste. Maar wat het hy gedoen? Met eerbiedige vrees het hy 'n tebaa gereed gemaak, hy het 'n ark gereed gemaak, 'n houer gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin.
En daardeur het hy die wêreld veroordeel en 'n erfgenaam geword aan geregtigheid wat slegs deur die geloof beerwe kan word. Noag wat Ou Testament gelees, werk diep terug in die Ou Testament, hy het al reeds die Nuwe Testamentiese beginsels toegepas en daardeur is hy gered. Nou Noag het op 'n see beland wat vol storms was. Groot golwe het op die strande neergekom, groot tsunamies glo ek, wat alles in hulle pad vernietig het en verwoesting gesaai het. En daardie see is 'n simbool van die wêreld waarin ons nou lewe. Die golwe is daai spanning en angs wat net voel of dit nooit einde kry nie. Dis die onsekerheid. Jy weet nie na watter kant om te draai nie. Jy weet nie wie om te vertrou nie. Daar is soveel propaganda. Wat is fake news en wat is nie? Wat het dominee is reg en wat nie? Dit is al hierdie golwe. Dit veroorsaak stres, dit veroorsaak spanning en dit veroorsaak angs in ons lewens. Op en af, warm en koud, heen en weer. Voel net of dit nie einde kry nie. En Noag se ark was 'n tipe gewees van Jesus se redding vir ons. En nie is die ding, Christus is ark, hy is ons te baak. Hy is die houer waarin ons geplaas word en wat ons gaan red. Mense het my al dit gevra, wat beteken dit as die Bybel praat van ons as in Christus? En vandag wil ek dit vir julle verduidelik aan die hand van Noag se ark. Om in Christus te wees beteken om in die ark in te gaan en daarin veilig te bly. In 'n houer wat jou beskerm en wat jou veilig hou. Dan as jy in Christus. Christus beskerm jou, hy bewaar jou, hy hou jou veilig teen die golwe. En dit is wat die Bybel bedoel, wanneer ons in Christus is. Ook wanneer ons in Christus is, dan is dit die geestelike saad van Christus, wat ons is. Net soos wat Abraham 'n fisiese saad en nalatenskap gehad het, het hy ook 'n geestelike saad of nalatenskap gehad. En hulle is als verbaie geword het, soos die sterre aan die hemel en die sand in die see. En die belofte was gewees op Abraham en sy nakomeling, wat Jesus was. Maar ons is die erfgename van daardie gelofte. Want ons is die saad. Ons is die saad. En ons is in Christus gewees waar hy gesterf het aan die kruis. En nou het daardie saad gesterf en hy het opgekom en hy het vrug voorgebring. Ons is in Christus. Prakties deurgaan wat verduidelik ons in Christus is, daar's baie en nou sit nie vanmôre tyd om by almal stil te staan nie. Die eerste een is Romeine 8 vers 1 en 2. 'n baie bekende skrif, daar is daar nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Jy kan nie veroordeel word nie, want jy is in die ark, jy is veilig. Die wet van die Gees wat aan jou in Christus die lewe gegee het jou vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Jy sien die wet van die Gees is in jou gegee in Christus. Wanneer jy in die ark is. 1 Korintiërs 15 vers 22. Net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word. Ons sterf almal nou 'n fisiese dood as gevolg van ons verbond met Adam, want ons is ons uit sy saad uit. Maar daar is 'n nuwe saad wat ons gees oorkom wanneer ons wedergebore is. Dit is die saad van Jesus Christus. En dit is in daardie saad wat ons lewend gemaak word. Efesiërs 1 vers 13. Deur Christus het julle ook deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat in julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor het en tot geloof gekom. En dan sê hy, in Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Wanneer jy in Christus is, wanneer jy binne in die ark ingaan, dan is jy veilig, dan is jy beseël en dan word jy geag as deel van die verbondsvolk. Ons sluit af die laaste vers, Efesiërs 2 vers 10, en vir my gunsteling vers is in die hele Bybel. God het ons gemaak wat ons nou is, in Christus Jesus, het hy ons geskep, om ons lewe te wy aan die goeie dade, waarvoor hy ons bestem het. Ja, God het vir jou goeie dade bestem. Jy dink miskien ek is maar net armoedige Marthaitjie.
Maar God het jou bestem vir goeie dade. En in Christus moet jy daarin wandel. Dit is wanneer ons in Christus is, wat ons in die ark is, soos wat Noag in die ark was. En dan is ons veilig. Ek sluit af met die volgende opmerking. Christus is die ark wat ons red. En wanneer ons in Christus is, dan is ons veilig. Maar let daarop dat die ark nie jou van die storm sal wegneem nie. Die ark het nie van Noag weggeneem van die storms af. Die storm het nog steeds gekom. Daar was nog steeds 'n wêreldvloed gewees. Noag was nie beskerm teen dit. Hy was deel van die, hy was in 'n houer geplaas, wat gemaak het dat hy veilig geleef het. Baie mense dink oor die wederkoms van Christus wanneer hy weer kom, dat dit anders gaan wees as met Noag. Hulle dink Jesus gaan betyds op die wolke kom, die trompette gaan blaas, ons gaan in die lug en op in die hemel in, en dan gaan daar 'n groot verdrukking wees, en ons gaan met alles mis. Want ons gaan harpie speel en golf speel, en weet nie wat in die hemel. En ons gaan dit mis. Dis nooit wat Jesus gesê het. Hy het gesê ons moet in die ark ingaan. En wanneer die storms kom, dan sal die storms ons nie oorweldig nie. Ons sal bo op die golwe ry. En ons sal veilig wees. En daarom wil ek vir jou broer en suster vandag bemoedig. Miskien gaan jy deur 'n moeilike tyd, miskien is daar storms in jou lewe. En ek wil vir jou vra, gaan in Christus in, wees in Christus. Om in die ark in te gaan, moet 'n mens wedergebore word. Maar om in die ark te bly, moet ons volhard in ons geloof, selfs in die aangesig van onbeskryflike aantal boosheid en smarte wat miskien ons ten dele kan val. En ek glo dit is die boodskap wat God vandag vir ons het, waarby ons moet stil staan. Hoe oorleef ons die tekens van die tye? En dit is om in die ark in te gaan, wat Christus Jesus is, en om daarin te bly, en om te volhard in die geloof, tot in die einde. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanoggend na die woord kon geluister het, en ek bid dat jy dit sal vasmaak in ons hart. En dat jy elkeen van ons sal wys om in die ark van Christus in te gaan, en om in Christus veilig te wees, en om in Christus te wandel, in die goeie dade, wat hy vir ons voorberei het. Amen.